Om aktiewe geduld aan te leer, kan ons leer by God self. Mense se groei vermenigvuldig eksponensieel as hulle mentor het. Met ander woorde, dit is 'n dramatiese opwaartse groei as mense mentors, die regte mentors natuurlik, in hulle lewe het. 'n Mentor is iemand wat bereid is om te luister na jou en jou te probeer verstaan, asook jou unieke konteks. 'n Mentor is bereid om tyd aan jou af te staan, jou te laat deel in sy of haar wysheid en lewenservaring. 'n Mentor is iemand wat nie skaam is om vir jou leiding te gee en aan te dui waar jy van koers af is nie. 'n Mentor bemoedig jou en geniet jou vordering. Nou, dit geld in die geval van waar jy 'n fisieke persoon het wat jou mentor kan wees. Maar almal is nie in daardie bevoorregte posisie nie en daarom beteken dit ook nie dat jy hoef terug te skram om 'n mentor te soek nie. Baie mense vind hulle mentors in verskillende outobiografieë wat hulle lees en deesdae in die video's, die blogs, die kursusse wat mense via die internet aanbied. En dis almal mense wat dalk iets bereik het waar jy dalk wil uitkom, by wie jy kan leer en sodoende vir jou as 'n mentor optree. Jy hoef uiteraard ook nie net een mentor te hê nie, want jy kan 'n mentor vir verskillende aspekte van jou lewe hê. Een van die mentors, en dis die ontsettend goeie nuus, wat tot ons beskikking is, is die almagtige en liefdevolle God self. Wat ons leer uit die Bybel uit, is dat God wil hê ons moet almal deel wees van God se koninkryk. En God stel vir ons juis daardie mentorskap in plek. En veral met betrekking tot geduld, gee God vir ons daardie voorbeeld. Ons lees in 2 Petrus 3 vers 9 hoe dit gesê word. Die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie, al dink party mense so. Nee, hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Ek lei dit af. Wanneer mense ongeduldig begin raak met die situasie waarin jy is of waarop jy hoop, dan beteken dit dis tyd om met God te gesels daaroor. Vra vir God, wat is die diepe rede hoekom dinge nie nou gebeur nie? Stel jou oop vir die werking van die Heilige Gees om in jou in te spraak dit wat God vir jou wil gee. En natuurlik, blaai deur God se woord, die Bybel. Daar is lewende getuienisse van mense wat deur die Heilige Gees geïnspireer is. Jy leer Jesus op soveel maniere ken deur die woord van God en jy kan met Jesus self uiteraard as God daaroor gesels. So word bewus dan van hierdie gewaarwording wat die Heilige Gees in jou gee as 'n indruk of 'n teks, want dis die koers waarop God jou sal help. Ons is bevoorreg. Ons het reeds 'n mentor. Ons het die mentor wat groter is, beter weet, bo alle mentors is, God self. Leef geïnspireerd.